Hierdie jaar se lig en ritmefees brei uit. So behalwe vir Vrydag 23 Augustus waar die groot hooffees gebeur, voeg ons hierdie jaar 'n hele paar dae by die fees. Nou as 'n lidmaat van NG Tygerpoort, is jy 'n gasheer of 'n gasvrou, maar jy is ook 'n agent vir hierdie fees. So ons wil van die begin af seker maak jy weet presies hoe alles werk, sodat wanneer jy vriende en bure en ander mense nooi of mense vir jou vra, jy presies vir hulle kan verduidelik hoe werk hierdie jaar se fees. Woensdag 21 Augustus begin die fees. Kom eet lekker saam met ons van 5:30 af in die Theaterkafee en van 7:30 af is dit die Charles Du Plessis Trio in die kerkgebou. Op Donderdag 22 Augustus, so rondom 4:00 die middag, gaan ons 'n gedeelte van Henry Rylaan sluit. Dis nou die gedeelte tussen die kerkterrein en Laerskool Tygerpoort se terrein, want hierdie jaar word die verhoog in die straat gebou. Om 5:30 is die Theaterkafee oop. Kom kuier saam, kom eet lekker saam. Jy kan in die teater self eet of in die kuiertent buite. En dan om 7:30 is Frank Opperman met sy fantastiese Ema vertoning Reunie op die planke in die kerkgebou. Op die Vrydag sal die baba, kleuter en naskoolsentrums gesluit wees en spesiale verkeersreëlings sal deurgegee word vir die op- en aflaai van Laerskool Tygerpoort se leerders. Die fees open sodra die skool uitkom, 1:15. Op die A-rugbyveld is daar 'n massiewe kinderpark wat jy vooraf toegangskaartjies kan koop. Karnavalstraat strek vanaf die rugbyveld langs die saal tot by die personeelhek waar jy lekkernye, speletjies en baie suiker kan koop. En dan begin die feesterrein in Henry Rylaan as ook die kerkterrein. Kom ek verduidelik vir jou wat gebeur op die feesterrein die Vrydag. So eerstens is 'n hele fees met baie stalletjies en uitstallers wat goeders kom wys vir ons. En dan is daar klomp eetgoeders. Dis wat die gemeente voorberei. Pannekoeke, burgers, pitas, alle lekker dinge. En dan is daar kuiertente waar jy kan sit en rustig net saam kan geniet, waar jy ietsie kan drink, rustig kan wees. En saam kuier ons met Groot FM wat lewendig uitsaai op die dag. En dan onthou, daar's gelukkige trekking met groot pryse wat jy kan wen. Op die groot buiteverhoog in Henry Laan wat toegespan gaan word vir al die aksie, is dit die Sing Dit Sang kompetisie om 3:00 die middag. Daarna nog 'n paar vertonings en lekker verrassings en dan natuurlik 7:30 die aand Karlien van Jaarsveld en Joshua na die reën wat saam gaan optree. Daar is ook hierdie jaar 'n paar spesiale tafels reg voor die verhoog vir besighede of vir groepe en dan natuurlik die algemene sitplek waar jy kan agteroor sit en geniet. Onthou, jou kaartjie wat jy koop, gee jou toegang tot die hele feesterrein en al die vertonings op die dag. Ons droom om Saterdag 24 Augustus, so van 6:00 die aand af, 'n lang tafel in Henry Laan te bou. So ons het die verhoog in die straat en ons wil die hele gemeenskap en al jou vriende en al die personeel en almal by die skool en by die kerk en almal vra, kom die aand, bring jou piknikmandjie of jou eie eetgoed en kom sit in die straat aan 'n tafel en geniet die musiek en die vermaak op die verhoog. Daai vermaak en musiek en alles wat gebeur die aand is verniet. Jy moet dood eenvoudig teen 'n minimale bedragie net vir ons bespreek sodat ons weet jy kom. Maar ons wil die hele gemeenskap uitnooi en kyk of ons nie die langste tafel wat ons kan in Henry Laan kan bou die Saterdag aand nie. Sondag 25 Augustus is 'n baie spesiale feeserediens vir ons gemeente. En hierdie jaar doen ons dit heeltemal anderste. Ons gaan buite in Henry Laan bymekaar kom. Ons het nie 'n aanddiens of groeigroepe nie, so ons harte wil graag die hele gemeente die oggend 9:00 in die straat hê waar ons voor die verhoog 'n wonderlike erediens saam gaan beleef. Kom kuier saam met ons. Dis die eerste vir die gemeente. Daar is verskillende tipe kaartjies. As jy meer inligting wil hê, besoek ligenritme.co.za of gaan na Quicket om kaartjies te koop. Ons gaan elke week vir julle meer inligting gee sodat julle dit met julle vriende, julle familie, bure, almal in die wêreld kan deel sodat julle kan deel wees van ons fees.